Hierdie Sondag op Kwela. Ons leer ken die innoveerders agter die Hippo Roller watervervoerinstrumente. Sweef saam met die vindingryke vliegtuie van Potchefstroom. Ooh, dit voel gemaklik, maar ek dink as hierdie ding met toekoms gaan ek baie. Kom kyk, nee man. Kyk hoe potloodsakkies 'n lewe verander het. Ontmoet 'n papierargitek en sien hoe afvalmateriaal in troosspeelgoed vir honde verander. Dis Kwela hierdie Sondag aand 7:00 net hier op kyknet.